Hallo mense, welkom hier by Raakvat Rugby op Magie van Sport. Ek en Johan Pretorius is hier, ons gaan 'n bietjie gesels oor skole rugby. Ons gaan probeer om elke week te gesels. En ja, hierdie week nou naweek wat nou kom natuurlik 'n hele klomp wedstryde, feeswedstryde wat gaan plaasvind. Hallo Johan. Goeienaand en weer. Dankie vir die geleentheid om weer saam te gesels. Ja, hoekom ons by jou gesels? Jy en Simon is natuurlik al ou manne in terme van wedstryde uitsaai skole rugby, veral julle is op Superpool schools. Julle doen al baie lank skole rugby. Hele klomp van hulle en julle het laas jaar ook die Noordvaal en almal gedoen, so lekker om daaroor te gesels vir verandering. Ja, en ek dink ek en Simon is nou ons 4de jaar by Supersport schools betrokke. Nou van die toernooie gaan ook Supersport self toe. So ons weet almal dat Supersport schools het die toepassing wat jy kan aflaai op jou foon of op jou rekenaar, kan jy op dit gaan Google. Maar wat hulle doen is met die groot toernooie ook, hulle maak gebruik van Supersport se kanale ook. Soos byvoorbeeld hierdie naweek weet ek op Supersport 207 is die beste van die wedstryde en dan ook sal daar op Supersport schools so 216 van die wedstryde gebeeld sien word, maar Supersport kling regtig waar agter hierdie groter toernooie in en hulle vat dit direk Supersport toe. Nou, ons praat spesifiek van die groot Noord Suid fees wat hierdie naweek plaasvind. Dit word gereël deur Pieter Sou. Hy is die afrigter deels van Paarl Gym en dit is 'n reuse ding hierdie. Dit is die 10de jaar na rui wat hulle nou plaasvind. 24 skole hierdie jaar. Ja, ek dink hierdie toernooi groei elke jaar. Die eerste jaar wat ons uitgesaai het, ons begin by die juniorspanne is ook daar, die laerskoolspanne is ook daar, ons het daar begin uitsaai. En selfs die wedstryde is groot wedstryde, is groot laerskole van Johannesburg, van die Kaap, van Pretoria. En nou met die hoërskole ook, dit is absoluut krag teen krag. Dit is die room van Suid-Afrikaanse skole rugby. Nou ja, daar is baie skole wat nie hierdie jaar by die Noord-Suid is nie. Ons is nou nie presies die rede waarom hulle nie daar is nie, maar mens word ook maar genooi na hierdie prestige toernooi toe. Dit is nog vroeg in die seisoen, maar ek gaan vir jou sê, MW, die kwaliteit van rugby wat jy gaan sien is ongelooflik. Ek sien nou, van die 24 skole, 8 uit die top 10 skole, eerste spanne is hierso, en 13 uit die top 20 in die land, en die enigste spanne wat hier regtig hier is nie, is daar's geen Natalse spanne hierdie jaar by nie. So jy het jou top Vrystaatse spanne, jou top Weskaapse spanne en jou top Gauteng spanne, hulle is almal hierso hierdie naweek. Dis wat ek sê, dit is krag teen krag. Ek is weer eens, ons het ongelukkig nou nie die rede waarom die Natalse skole nie betrokke is nie. Ek weet verlede jaar het Maritzburg College 'n briljante span gehad wat hulle Pretoria toe gestuur het. En dis jammer, maar weer eens daar seker maar redes dat hulle nie deelneem nie. Maar jy noem van die sentraal gedeelte van die land, Bethlehem Voortrekker, Great College, Welkom, wat hier is volgende week. En dan jou Pretoria topskole, Paarl Gym, Paarl Boys, Paul Roos Gymnasium. So, weet, dit is die skole wat elke jaar soveel kruiwenweekspelers oplewer. En ek wil vir jou sê, Emmy, hierdie toernooi, selfs die Wilde Klaver toernooi en jou paasfeest toernooie, is die naaste wat jy gaan kan kry aan kruiwenweek. En dit is op die vlak van kruiwenweek, deur en deur. Okay, so weer eens hierdie toernooi hierdie jaar by Afrikaanse Oorseeskool hier by Affies, begin Vrydag en nou hierdie jaar vir eerste keer is daar 'n rusdag ingebou. Weet hulle hele wêreld van sy maatjie is ons nou baie gepla oor spelerwelstand en welsyn en ek voel eintlik op 'n goeie manier. So hulle gaan Sondag afvat. So hulle lyk of hulle almal 'n bietjie breek gaan vat. Maandag en Dinsdag gaan hulle speel. En elke dag is daar 'n hele paar wedstryde om na uit te sien. Ja, so wat gewoonlik wat gebeur is dit werk baie in die formaat van die kruiwenweek. Is nou maar net nie die bepalings is reeds vooraf bepaal. So of jy nou wen of verloor op dag 1 wat Vrydag is, speel jy nie noodwendig teen 'n skool oor 2 of 3 dae wat ook gewen het nie. So, waar die kruiwenweek speel hulle as jy gewen het, speel jy teen die ander span wat gewen het. So hierdie word vooraf bepaal waar 'n skool van die noorde, nou die skole van die noorde is van jou sentrale gedeelte van die land, soos van Bloemfontein af op tot wel selfs Nelspruit gaan hier wees en dan uit die aard van die saak almal in Pretoria, Monas, JP van Johannesburg wat hier is, dis die skole van die noorde en dan speel hulle almal teen 'n skool van die suide. Nou Paarl skole dis daai tipiese noord-suid twee stryde wat mense gaan sien.
Wat is die idee met hierdie hele toernooi, dink jy? Dis maar om 'n bietjie op te warm, weer die Noordvaal begin binnekort. Dis 'n groot een hier in Gauteng. En ons hoop om te sien hoe die skole nou eintlik gaan. Of dink jy daar's kyk, se fees naweek, so daar's niks om te wen, daar's niks op die spel regtig nie, maar wat is die idee daaragter? Ons weet ook baie van hierdie skoolseuns kry blootstelling nou op TV, soos ek gesê het, en 10-1 gaan oor se spanne dit dalk raak sien. Is dit die idee daagter om hierdie ouetjies bietjie in 'n vertoonkas te sit? En ja, ek dink dit is definitief 'n vertoonvenster vir wat ons kan verwag vir die res van die seisoen. En ek dink ook die feit dat hierdie ouetjies nie hulle is nie mekaar se liga nie. Ek praat van noord teen suid. So die kans dat hierdie ouetjies teen mekaar speel deur 'n seisoen is so skaars as mens dit sien. Ja, daar is die wilde klawer, dan kry die skole weer geleentheid om teen ander skole te speel, maar dis nie noodwendig noord teen suid nie. So ek dit is 'n goue geleentheid vir kom ons vat 'n hoërskool Waterkloof of Karsfontein om teen 'n sterker opponent te speel teen wie hulle nie in die seisoen speel nie. Ons weet die Noordvaal beker, die liga in Bloubeland, of ek sê in die Gauteng en Lypert en Limpopo en in Mpumalanga streek, dit is so druk dat daar is eenvoudig net nie tyd vir hierdie ouetjies om te mekaar te speel en ek dink hulle moes 'n vakansie kry waar hulle dit kan inpas. Nou, so jy genoem het ons het al die dekade gebreek waar die hoe lank die seisoen of die toernooi al plaasvind. Nou ek sal sê die laaste 5-6 jaar het mens eers regtig waar van die Noord-Suid toernooi gehoor. Ek dink dit was maar trial and error geweest om te kyk wat werk nie. En ek dink hulle het nou op 'n punt gekom waar hulle besef hierdie trek eerstens borgskappe, dit trek toeskouers, dit trek weet internasionale agente wat hierdie wedstryde dophou. Oordat dit juis nou gaan na Supersport School toe, 'n skool toe wat jy kan aanlyn gaan stroom of jy kan dit nou op die DStv kyk. So ek dink dis definitief een van die redes volgens my is dat die ouetjies vroeg in die seisoen geleentheid het om juis teen 'n skool te kan speel wat hulle nie sommer noodwendig teen sal speel in 'n seisoen of twee nie. Prima, maar elke dag het 'n paar hoogtepunte, maar ek dink die hoogtepunt van die naweek gaan wees Affies teen Paul Roos. Dis die groot wedstryd waarna almal uit gaan sien. Dis gaan onder die ligte wees Saterdag aand, Saterdag middag laat. Lyk my dit is die een wat almal hulle lippe voor aflek. Ek sien 'n party mense praat van dit gaan soos 'n toetswedstryd wees. MB, ek wil vir jou sê dit is baie naby aan 'n toetswedstryd gewoonlik. Ek en Simon ons bly tot die laaste wedstryd op die Saterdag veral waar daar 'n lekker feesatmosfeer. Daar's braaivleisvuure by die klub 600 van Appies. Weet daar's biertuin stalletjies, daar's kosstalletjies en dis regtig waar daai paviljoene is stampvol. Ek sal daarvan hou om te weet hoeveel toeskouers daar is op daai veld van Appies. Wat lekker is van Appies is ook dat hulle twee paviljoene het. Hulle het 'n hoofpaviljoen en dan die oorkant se paviljoen waar ons gewoonlik sit en uitsaai bo op die paviljoen het hulle kommentaarhokkie gebou en het die toeskouers staan reg rondom die veld en dit is absoluut toets atmosfeer. En jy's reg, Paul Roos wat met Hatties Drosdy afgereken het die afgelope naweek, Drosdy die donkies wat ook altyd by die Noord-Suid is. Ons het nog nie veel van Paul Roos gesien in hierdie seisoen nie. Affies wat reeds twee stewige oorwinnings behaal het teen Diamantveld in Kimberley 33-10. Hulle het nou die naweek vir help mekaar college wat vir my 'n verrassing was. Hulle 45-21 gewen. So beide van die twee skole het die seisoen briljant begin. Ek het nou nie veel aksie gesien van die wedstryde self nie of die wedstryd dop kon hou nie, maar deur die tellings gee so 'n bietjie vir mense 'n idee van wat aan die gang is by die twee skole. Ja, daai Drosdy, Paul Roos het hulle 73-10 gewen. Ek weet dit is nie net 'n wen nie, dis 'n pak slaa. So hierdie, dis jy sê, dit gaan 'n groot wedstryd wees en die laaste 10 jaar, laaste 10 wedstryde wat die twee spanne teen mekaar gespeel het, loop Affies voor 6 wenne teen 4 wenne. So dis baie baie gelyk 'n vraagwedstryd in baie opsigte op dink ek. Ja, Paul Roos sal die bordjies wil verhang. Weet en dit is weer eens 'n tipiese Noord-Suid derby. Dit is die WP teen die Blou Bulle. Dis hoe die mense dit sien, alhoewel dit nou twee hoërskoolspanne is, is dit nou maar net altyd 'n hoogtepunt is dat as 'n skool van die noorde teen die suide speel en ek kan jou vir jou sê sosiale media van aandgons wees wie ook al daardie wedstryd wen, want dit gaan weer eens weer terug te gaan na die Bulls-stormers toe. Dit is daai bragging rights wat die skool gaan hê om te sê maar die WP die bulle geklop of andersom. Ons praat oor die ander wedstryde. Vrydag se is natuurlik Gasfontein. Hulle is die tweede skool in die land, die tweede hoogste op die ranglys. Dis net na
Kry College, en hulle speel teen Oakdale. Nou Grafontein hierdie naweek gewen teen Jeppy 37-31 en Oakdale het net gewen 17-13 teen Rondebosch. Dit behoort 'n goeie wedstryd te wees, maar die belangrike ding hierso vir die naweek is beide Jeppy en Kes speel al twee teen Grey College. Grey College is nommer 1 skool in die land, so dit is al iets om uit te sien. En ja, as ek kan begin by Grasfontein, kyk, Grasfontein het 'n opwarmingswedstryd teen Pretoria Boys al gespeel so 2 weke gelede, en was die wedstryd was ook nie gebeeldsend nie, daar is nie veel geskryf nie, ons het dan maar per toeval op die telling afgekom, waar Grasfontein gewen het, nou nie ver nie, maar dit is ek dink dit gee regtig vir 'n idee waar Grasfontein lê in terme van hierdie seisoen nie. Hulle het wel net vir JP geklop verlede week, soos jy gesê, ja, verlede woensdag, ek was self by die wedstryd gewees om dit te gaan dop, want dit is juist die wedstryd wat ek en Simon ook die kommentators is vir Supersport. Net om te gaan kyk hoe lyk dit, wat kan mens verwag, want Grasfontein verlede jaar genoem, hulle tweede geëindig volgens verskeie ranglyste in Suid-Afrika. Natuurlik is dit joernaliste wat die ranglyste saamstel, en absoluut glo ek dat Grasfontein nommer 2 was in die land verlede jaar. Ek dink hulle het net in Grey College verloor, en ek dink die telling was iets soos 23-10, as ek nou reg onthou, by die Wilde Klawer. So, Grasfontein het nie hierdie jaar, kom ek stel het so, hulle het baie van hulle spelers verloor, wat hulle verlede jaar baie goed laat vertoon het. Nick Aaron Gabriels in die loskakel, Dimitri Erasmus, net om 'n paar te noem, Zian Seleer, die skrumskakel, wat briljant was. Hulle het wel een of twee ouens steeds in haar begin 15-tal wat wel verlede jaar eerste span gespeel het, van die jonger ouens James Schnettler, Brooklyn Newman, wat Kruivenweek gespeel het vir die Bulle, net om een of twee name te noem. So, daar is nog steeds talent, maar ek dink hierdie jaar gaan so 'n bietjie meer van 'n uitdaging wees vir Grasfontein dwars deur die seisoen, en ek dink dit is dalk 'n goeie wedstryd vir Grasfontein om hulle te meet teen Oakdale. Weerens, ek het nog nie, daar was nog nie so baie rugby gewees die jaar om werklik waar Oakdale en Grasfontein in 'n boksie te kan sit om te sê, goed, kom ons hou die manne dop, hulle speel fenominale rugby nie. So, ons die inligting wat ons het in vergelyking met verlede jaar, is waarmee ons op die stadium kan werk. En dan net om terug te kom, jy het genoem van Grey College wat nommer 1 is in die land. Jy weet, dit is van die skole, kyk, jy kry jou uitskiet jare by skole waar van die, en ek praat, kom ons sê maar, van jou top 20 of top 30 skole in die land, waar jy uitskieter jaar het, en die ou beland hier in die top 5, dan die volgende seisoen, dan is hy eweskielik hier top 15, top 20. Wat gebeur? Maar Grey College het net die vermoë om elke jaar na jaar, in die top 5 skole te wees. Kom sê nou maar top 5, ek het nou nie statistiek van die laaste 5-10 jaar nie. En dit is wat Grey College so 'n briljante skool maak, is om elke jaar in die top 5 te dit daar tyd te spandeer vir 'n klompie jare. En ou moet hulle loof en prys gee vir wat hulle daar reg kry. Ja, soos ek sê, JP en Kes van teen hulle speel, en JP het hulle 'n taai stryd hierdie naweek. Hulle speel Vrydag teen Paarl Gym. Paarl Gym is nummer 6 in die land, JP is nummer 9, JP het gesê verloor teen Grasfontein. Kes speel natuurlik ook teen Grey College, hulle doen dit sommer al Vrydag, dis sommer stywerkie om oor te kom in die begin daar so. En Kes het gewen teen Noordheuvel, wat nogal verrassend was. Ja, Noordheuvel is ook 'n baie sterk span hierdie jaar, wel hulle was verlede jaar ook, en daar is ook 'n paar spelers van Noordheuvel wat hulle verloor het verlede jaar af. Ek dink aan JT Kapank, die loskakel van Noordheuvel, wat uitstaande was. So ek het weer eens nog nie Noordheuvel van baie van hulle spel gesien hierdie jaar nie, maar die telling sê vir my dat teen Kes, ek het ook nog nie Kes gesien nie, maar ek is self verras dat Kes gewen het. Ek dink uit 'n Kes oogpunt gaan dit hulle baie selfvertroue gee vir daai wedstryd. So JP teen Boys High, Paarl Boys High, hulle het nou die naweek die JP teen Pretoria Boys High gespeel, so hulle het verlede week woensdag teen Grasfontein en toe die naweek teen Pretoria Boys High gespeel, en het vir Boys High gewen, so ek dink dit is ook vir hulle stapje in die regte rigting, juist ter voorbereiding vir 'n groot stryd hierdie naweek. JP, moet ek sê, het op 'n stadium voorgeloop teen Grasfontein, as ek nou reg kan onthou, miskien met 2-3, en toe het Grasies teruggekom, en JP het weer op 'n manier teruggekom en by, byna daai wedstryd gewen teen Grasfontein.
So ek dink nie ons kan hierdie twee Johannesburg skole afskryf nie. Daar's ons het bitter min inligting van hulle, maar dit wat hulle gedoen het op papier, wat mens sien op 'n telling, is dit beïndruk mense. Die ander groot wedstryd wat Saterdag gaan plaasvind, dis nou Paarl Gym, Pieter Soos se eie span, teen Monument. Nou Paarl Gym is nummer 3 in die land, Monument is nummer 18. Paarl Gym het gewen 29-15 Stellenberg en hulle het die laaste tyd nogal gesukkel, lyk dit vir my om teen hulle te wen. Nou hierdie jaar het hulle nou 29-15 gemaklik gewen. Monument het ons gesien teen Welkom Gym en voor die tyd was Monument blykbaar nogal almal was al onseker hoe gaan hulle gaan doen, niemand geweet wie gaan wen nie. En dit het oortuigend gewen, 64-28. So dit moet 'n bietjie van 'n riem onder die hart te wees. Ja, ek het gaan kyk na van die puntemakers. Kyk, ons kry nie altyd die spanlyste van elke naweek se wedstryd en dit is maar moeilik soms om dit uit die afrigters te kry. Nou Monas, het ek gesien daar's 'n paar name, Jamal Veldman, die 8ste man het verlede jaar al Kruiwenweek gespeel. Agterlangs is daar 'n paar name wat ek kon sien wat ek kan onthou wat in die Noordval gespeel het. So ek dink hulle het 'n kombinasie van ervaring plus die jong oudtjes wat van onder 16 vlak af deurkom en dalk sekerlik 'n paar tweede span manne. Ons weet Monas se tweede span is nog elke jaar baie baie sterk. So daai telling verras my nie regtig waar nie. Ek dink Monas is 'n perd van 'n ander kleur hierdie jaar. Hulle het nou wel eens waar verlede jaar teen Garsfontein uitgeval in die Noordval, maar ek dink Monas, weet dit 64-28 teen Welkom Gim, dit is 'n vir 'n eerste wedstryd wil ek maar sê, 'n amptelike wedstryd van die seisoen is dit nie sleg nie. Ek weet ook Chart van der Walt wat by Monas afrig en François Roberts se ou skoolvriend van my. Daai manne is nou seisoene daar. Paar seisoene wat hulle betrokke is. So hulle weet definitief waarmee hulle werk al die laaste paar seisoene en hulle weet waartoe hulle op pad is. So ek dink Monas is die een ander span wat mens vuurwerke kan verwag by die Noord-Suid. Right, dan Sondag is dan nou rustdag, soos ons nou genoem het, en Maandag is dit JP se beurt om vir Grey College aan te vat. Ons het nou heelwat daaroor gepraat. So dan die ander groot wedstryd wat jy nou weer gesien, nou praat ons weer oor Garsfontein, is Garsfontein teen Paarl Boys Haai. Nou Garsfontein is jy nou 'n paar keer sê, hulle is die Noordval kampioene gewees hierbo. Boys Paarl Boys Haai is een van daai WP skole van 'n groot wees ook. Nee, absoluut, en ek dink Garsfontein het 'n teken op hulle rug hierdie seisoen oor het hulle verlede jaar net teen Grey College verloor het en hulle het by die Wilde Klawer, as ek nou reg onthou, was dit teen Paarl Boys High, het hulle in die doodsnikke gewen by die Wilde Klawer. So byna het Garsfontein hom nie deurgetrek nie. So ek dink daar's 'n teken hierdie jaar op Garsfontein se rug dat die skole gaan kom vir hulle. Weer eens ek sê ek weet nog nie regtig wat om van Garsfontein te verwag nie. 'N paar name weet ek van, ken ek, maar of hulle die mas gaan opkom in hierdie seisoen, ons praat maar van die Noord-Suid. Hulle gaan net af in Noord-Suid hê. Weerens ek dink hulle begin met Oudel wat dalk vir hulle 'n bietjie meer ritme kan gee na die tweede wedstryd toe, maar hou gaan nie Oudel onderskat nie. Maar daai gaan 'n tawe neat wees om te kraak teen die Paarl skool. Ek weet nie ek wil nou nie voorspellings maak nie, maar dit gaan bitter moeilik wees vir Sylvester Boysen. Ek ken hom nog baie goed en coach Gustav daar by Garsfontein. Maar ek dink hulle het definitief as afrigtingspan die skiet goed om hulle te kan oorlê, maar dit gaan moeilik wees daai netjie. Ja, almal weet, my seuns is in Pretoria Boys High gewees en is nog steeds. So ek moet dit daarom noem, Dinsdag speel hulle teen Paarl Gym, so ek hou maar net duim vas en ek hoop dit is te erg. Dit gaan nie te sleg gaan daar nie. Paarl Gym is nommer 3 in die land en Pretoria Boys High is nommer 33. Nou ja, dit word eintlik 'n slagding te wees. Gesê hulle het nou daarby verloor op die JP. Pretoria Boys High lyk nie baie goed nie. Ja, ek dink dit gaan 'n moeilike wedstryd wees vir die Pretoriaaners. Ek kan nie sien hoe hulle daai gaan wen nie. Tensy daar nou iets groot gebeur of dat Gim dalk van hulle spelers rus. Mense weet nou nooit en dit is ook maar nog deel vir of van probe vir baie van die spanne wat 'n groter groep het of groter groep seuns waarmee hulle kan werk. Kan dit dalk nog so 'n bietjie probe wees. Ek dink dit is die enigste ding wat dalk vir Boys High van Pretoria kan red van 'n groot talent, maar ons het al groot opskuddings gesien by die Noord-Suid, selfs by die Wilde Klawer. So, maar ek stem saam met jou. Kan jy sien dat die Boys High van Pretoria daai ene gaan vat nie?
Natuurlik, daar is het Paul Roos teen Waterkloof, en ek verbaas om te sien Waterkloof is van 24 van die land, ek is van die groot rugby skole in die land. Wat het daar al begin gebeur? Hoe is hulle so ver onder toe? Kijk, en ek dink baie van hierdie statistiek volgens die ranglys is maar gebaseer op jou vorige seisoen, want die seuns of die skole kry punte van onder 14 tot by eerste span, en daar's verskeie platforms wat hierdie punte stand doen of punte leer doen, van hulle punte wissel nou weer van 'n ander joernalis. Maar ek dink dis min of meer 'n idee wat of 'n weerspieëling van wat gebeur het in die seisoen. Maar Waterkloof het hierdie seisoen weggetrek met twee groot oorwinnings teen Kempton, wat hulle 63-21, hulle het vir HTS Middelburg gewen 40-10. So Waterkloof het baie goed weggespring, alhoewel hulle verlede jaar so bietjie gesukkel het. Ek het nou weer gedink hulle verlede seisoen gaan hulle baie goeie seisoen het, want hulle het baie van die seuns van die vorige jaar het hulle wat in die eerste span groep was, hulle deurgevat na 23 toe. Ek het nou nog nie hulle groep gesien nie, die name gesien nie. Ek weet Happy Makate is daar. Nou Happy Makate speel center, maar hy het Kruivenweek flank gespeel vir die Bulle. Hy kan ook center speel. So is 'n baie bruikbare speler, Happy Makate. Daar is nog twee name wat ek ook kon onthou wat onder die puntemakers gesien het van die afgelope naweek. So hulle het weer eens ook, dink ek, daai kombinasie van die ervare oudjies wat al 2-3 seisoene is. Happy Makate, dink dis al sy derde jaar wat hy eerste span speel vir Kloofies. So weet daar's baie ervaring en hy het Kruivenweek ervaring, en dan sal hy nog 'n paar van die oudjies wat verlede jaar eerste span gespeel het van Kloof. En ek dink dit gaan 'n groot verskil maak rondom Kloof se veld op die Noord Suid. Ek het 'n interessante ding vir hierdie toernooi. Ek sien daar's 'n hele klomp tweede spanne wat ook volledig amper toernooi of naweek vir die tweede spanne wat teen mekaar gaan speel. Ja, ek dink dit is ook voordat so vroeg in die seisoen is MW, is daar baie van die oudtjies wat moontlik in die tweede span speel wat aan die eerste span deur klop. Dit gee die afrigters 'n dubbele geleentheid oor een naweek om beide spanne dop te kan hou. Te kan sien, maar goed, hier speel 'n tweede span van 'n Noordskool teen 'n Suidskool wat net so sterk is, en hy kom die mas op. So dit, ek dink, is maar deel van die proewe struktuur of kan ek sê maar deel van die proewe vir die oudtjies wat dalk nog aan eerste span deur klop om hulle te kan wys, maar luister, ons kan ook op hierdie vlak speel. So ek dink dit is goed, daar sê ek sê daar's 'n paar skole, nou nie al die skole nie. Ek dink daar's net nie eenvoudig net die tyd en genoeg velde om al die tweede spanne te akkommodeer nie. Ek dink dis logistieke uitdagings, dis finansiële uitdagings vir die skole ook. Maar ek is bly daar's 'n paar tweede spanne, en jy sal sien van daai tweede span wedstryde is regtig waar baie goeie rugby. Right, en die ander groot ding natuurlik is daar's nou Old Boys wedstryde. Dis Affies teen Paul Roos en dan Greybollies teen Paarl Gym, né? So dit net vir die pret van dit word nogal interessant te wees. Wie gaan daar speel, weet jy? Nee, ek het nou nie veel inligting nie. Ek het nou oor die naweek met 'n ou gepraat wat ook 'n joernalis ook 'n program het, en hy speel vir Affies, en toe sê hy weet nie of hy gaan wil speel nie, want die manne staan nou hier 40 se kant toe. Dis old boys, so jy gesê, so dit. Ag, dit kan jonger ouens wees, dis ouens tot by 40 jaar plus seker, maar ek weet nie wie sien. Dit gaan interessant wees om te sien of wat dalk oudtjies is wat al 'n professionele rugby gespeel het na skool, wat nou besluit om die toekoms weer af te stof en so 'n bietjie van 'n skouspel weer by te voeg. Ek weet hulle speel 20 minute aan 'n kant. Dit is die sogenaamde Engelse rolling subs wat hulle dit noem. So jy kan enige tyd jou hand opsteek en sê vervang my. So jy kan letterlik opgaan, 'n skram doen en dan sê weer af, maar die skrums is ook weet hulle ding nie meer in die skrums nie. So die ouens kan inslaan, net vashou, statiese skrum invoer en dan gaan hy agtertoe. So ja, dit gaan interessant wees. Ek dink dit vorm 'n deel van die fees. Ek dink hulle stel dit maar op die proef om te sien, dit is die eerste jaar wat hulle dit doen, en dit vind ook na die hoofwedstryd plaas. Ek weet nie of dit dalk die regte tyd is om daai wedstryd te hou nie, want ek dink almal wil die hoofwedstryd kyk van die onder 19 spanne, van die eerste spanne, en daarna wil almal fees vier wie se span gewen het, en die old boys ja, gaan dalk net maar so 'n bietjie afgewaterde toeskouers kry, of gewaterde toeskouers kry, laat ek dit so stel. Goed gewaterde toeskouers. Ou op weer wat dalk sê
Tom met sy tekke daar op hardloop en jol. So ag maar weer eens, ek dink dis deel van die proefloopie van Pieter Soul om te kyk hoe dit kan werk en werk dit of werk dit nie. Nou ja, die probleem is jy gesê hierdie naweek dit word oral uitgesaai, SuperSport 2 na 7, SuperSport 2 en 6 word op die app uitgesaai, dit word daar gestroom. Jy kan al hierdie wedstryde meestal dat sekerlik kyk. Maar ek seker jy mis dit nie, jy kan mis kaartjie mis, maar kan nie kaartjies koop by die veld nie, nou moet alles aanlyn gekoop word. En ek dink hulle probeer maar so ver as moontlik die kaartjies vooraf uitverkoop. Ticketpro weet ek hanteer dit, maar ek is seker dat hulle nou nie toeskouers gaan wegwys noodwendig as jy nou wil inkom nie. Dit is so ek sê dit raak voller deur die dag, veral met Saterdag se wedstryde. Kyk, dit is maar eintlik 'n ook maar 'n lang naweek ding. Baie mense het maar die naweek op Vrydag afgevat. Dit ons self maar met ons voltydse werke moes ons maar plan maak om daar uit te kom. So ek kan nie dink dat hulle al die kaartjies vooraf uit sal verkoop nie. So ek daar sal definitief geleentheid wees om dan by die veld, by die Affies terrein kaartjies te kry. Alright Johan, dankie. Dis onthou die mense dat Vrydag die 22ste begin het. Dit hou aan tot die Dinsdag toe. Sondag is 'n afdag. Maak seker jy kry 'n kaartjie. Moenie dit misloop nie. Ek dink dis een van die baie spesiale skole wedstryde. Ek gaan ook daar wees. Ek gaan saam met Johan 'n bietjie kuier daar, 'n bietjie gesels en dalk 'n paar onderhoude daar doen as ons kan. Sê julle dat weet. Dankie Johan, dit was insiggewend. Was lekker, dankie. Ja, dankie MW. Ek dink ons sal na hierdie naweek wat kom, sal ons 'n beter idee het wat om van die skole te verwag. Dit is nog vroeg in die seisoen. So, maar ek dink dit gaan vir jou baie goeie idee gee en soos jy sê, die mense moet gaan kyk en as jy nie kan gaan kyk nie, dit is op SuperSport, dit is op die app SuperSport Schools. En die mense moet kom hallo sê, weet, kom die mense wat graag bietjie wil rugby gesels. Ons is daar, ons is maar die hele dag daar ook. Ek en Simon Rickert en dan ook 'n groot vriend van ons Johan Smith wat ook al vir SuperSport tans uitsaai. Hy is ook deel van die kommentaarspan. Mac Messina, Kennedy Tsimba. Weer is dis groot name wat die rugby bywoon en ons is bevoorreg om saam met die ouens se kommentaarhokkie te kan deel. So weet jy, dis om net 'n paar name te noem, maar ek is seker die mense wat na die rugby toe sal gaan oor die naweek kan ook oud Affie spelers sien wat boel spelers geword het, wat springbokke geword het. So die kans dat jy 'n paar springbokke daar gaan raakloop is baie groot. Johan, dankie. Ons sal volgende week weer gesels na afloop van die toernooi en dan kyk wat gebeur en bietjie van 'n voorskou hê van die seisoen wat voorlê, die Noordvaal en al die ander goeters, die NWI, verskeie afdelings daarso klomp van hulle. Dankie Johan, ons praat binnekort weer. Dankie MW, dankie vir die voorreg en ons sien die naweek. Mense, kyk uit vir ons ander video's, ons die hele klomp hierdie naweek, ons gaan selfs weer met Han Schenk oor die storie met Saru en die unies wat te mekaar beklei, die ouens wat wil belê in Saru, kan klein gaan Woensdag uitkom. En in die naweekse kant toe gaan ons weer 'n voorskou doen van die naweekse URC wedstryde, maak seker jy mis dit nie. Tot ons weer gesels. Groetnis.